Goedemorgen broers en zusters, baie welkom in hierdie eredienst. Ons vertrouw dat het ook voor u een goede ervaring zal wees. Ons gaan beginnen met het toetredelied, gesang 155, strofes 1, 2 en 3. En na die voetum en die seen, sing ons die lofzang, gesang 207, ook strofes 1, 2 en 3. Kom ons begin nou met ons toetrederlied, gesang 155. Kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. In al die dingen is ons meer als oorwinnaars, leer hom wat voor ons lief het. Gemeente, genade voor jullie en vrede van God ons Vader, door Jezus Christus ons Heere en door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Thank you.
vers 14 tot 17, word ons verseker dat ons by God, ons Vader, veilig en geborgen is vir tyd en ewigheid. Kom ons bely dit opnuut met die woorde van Paulus in Romeine 8. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie, nee. Julle het die Gees ontvang, wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons Gees, dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Kom ons bevestig ons geloof in die geborgenheid van ons God, deur te sing van Gesang 577, die eerste, die tweede en die derde verse. Gemeente, voor die prediking, kom ons bid eers saam. Here onse God, as ons daar buite in die natuur kyk, dan sien ons dat as u nie vir ons uitkoms en reën gee nie, dan verdroog en verdor alles. Ja, Here, ons is deesdae baie slim en ons weet van weerpatrone, ons weet van seestrome en ons kan verklaar waarom dit nie reën nie. Maar Here, ons wil vanmôre voor u bely dat u die God is wat alles beheer. U sorg vir u skepping. En daarom kan ons vanmôre pleit, ag Here, wil u tog uitkoms gee. Wil u die reën laat neerdaal en mens en dier en plante verkoek met u groot genade. Ons weet, Here, dat alles in u hand is. En daarom kan ons by u pleit dat u ons genadig sal wees. Maar Here, soos wat dat daar buite in die natuur gaan, as dit nie reën nie,
Soos wat ons kan zien dat alles verdor en verdroog, so is dit ook in ons eie leven. Heere, ons moet voor u erken dat daar ook tye in ons leven is waarin dit voor ons voel alsof alles verdroog en verdor en daar geen uitkomst is nie. En ons weet, Heere, dat net u alleen kan ons verkoek door die werking van uw Heilige Geest. En daarom het ons vanmorgen weer kerk toe gekom om hier uw teenwoordigheid op te zoeken. En om hier voor u te bely, Heere, ons is so afhankelijk van u. En ons bid, dat u ook in elkeen van onze leven door die kracht van uw geest, nieuwe groeikracht en leven zal geven, dat ons ook vruchten zal dragen wat bij die bekering past. Heer, ons bid ook vanmorgen in bijzonder voor zoveel mensen wat zwaar krijgen. Ons zien so dikwijls rondom ons mensen wat lei en pijn verdier en eenzaam is en worstel met die dood. En ons is so machteloos, Heer. Ons kan hulle probeer bemoedig. Maar ons kan niks aan hulle situasie verander nie. En daarom kan ons maar net bid, Heere, wil u nabij wees aan die mensen wat so smag na u teenwoordigheid. Gee toch kracht en geloof en moed, wanneer alles om hulle donker geword het, laat die licht van uw woord weer in hulle leven skyn. En nou bid ons, o Vader, dat u vanmorgen bij ons zal wees als ons naar uw woord luister. Wil u gee dat daar die eeuwoude woord door die kracht van uw geest weer niets zal worden en dat het ons en ons geloof zal versterken. Ons bid dit in die naam van Jezus Christus alleen. Amen. Gemeente, volgens die skedule wat ek ontvang het oor die preekrooster vir die jaar, is die thema van morgen geborge by God. En in die lig van die thema het ek besluit dat ek vir u wil voorlees uit die woord van die Heere uit Jesaja hoofstuk 30 vanaf vers 15 tot 18. So het die Heere my God, die Heilige van Israël, gesê: as julle julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Maar dit wou julle nie. Julle het gesê: nee, ons sal op perde wegjaag. Ons sal vinnige perde ry. Dan sal julle vlug, maar julle agtervolgers sal vinniger wees. Duisend van julle sal vlug as een julle bedreig, en as vijf julle bedreig, sal julle aanhou vlug, totdat die paar wat van julle oorbly, soos 'n eensame vlagpaal op 'n berg, soos 'n enkele vaandel op een heuwel wees. Toch is die Heere gretig om julle genadig te wees.
en wil hy om oor julle ontferm. Die Heere is een God wat reg laat geskied, en dit gaan goed met elkeen wat op hom vertrouw. Ons lees net tot zover. In Psalm 119 vers 105 staan daar: Uw woord is die lamp wat mij die weg wijs, die lig op mijn pad. Kom ons sing nou voor die prediking saam uit Gesang 309, strofes 1, 2 en 3, Gesang 309. Geborge by God, dis ons thema vanochtend met die eredienst. En ek wil met u daaroor nadink aan die hand van een tekstvers uit Jesaja 30 vers 15. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Julle krag lê in stil wees en vertrouwe hê. Gemeente, daar kom in elkeen van onze lewe oomblikke wanneer een mens besef jy het krag nodig om die situasie te hanteer. Dis nie net van toepassing op ons ou mense nie, maar het geld ook voor ons jong mense. Dis verstommend as een mens die berigte lees en die statistieke sien van hoeveel jong mense daar is wat hulle tot selfdoding wend. Gewoon omdat die lewe vir hulle te veel word. Maar dit gebeur met elkeen van ons broers en susters, dat jy somtijds besef, ek kan nie meer aangaan nie. Ek het krag nodig. Waar kry ek my krag? As daar in my lewe teespoed kom, moeilikhede kom, teleurstelling, siekte, swaar kry, waar kry ek krag om dit te hanteer? Ja, ons het in ons moderne lewe allerlei voorsorgmaatreëls wat ons tref om die risiko van elende en swaar kry te verminder.
Ons moet genoeg geld spaar voor ons oude dag. Dat jij, als jij die dag aftree, genoeg hebt om van te leven. Ons leer ons kinders om voorzichtig te wees. Wanneer hulle in die straat loop, of met hulle fietserij, of met hulle motorserij. Want daar is soveel gevaren wat ons kinders bedreig. Ja, ons probeer om verantwoordelijke besluiten te nemen oor ons toekomst. En ons probeer in hierdie tijd waarin ons leven om nauwgezet te werk en jou werk te behouden. Want als je jou werk verloor, is die kans dat je weer werk krijgt, maar baie skraal. En ons wordt ook geleerd dat ons gereeld moet gaan voor een medische onderzoek om zelfs sluimerende ziektetoestanden betijds te kan identificeren. Ja, en jy moet reg eet en gezond leven. En ons jong mensen gaan allemaal naar die gymnasium toe om te oefen, om te verzekeren dat jy fiks en gezond zal blijven. Maar broers en zusters, niet teenstaande al die voorzorgmaatregels wat ons tref, slagen mensen die daarin om in jou leven alle teespoed en mislukkings en swaarkry te vermijden. In elkeen van onze leven gebeurt het net somtijds, dat er iets is wat mijn leven totaal en al in hopeloosheid dompel. Waar krijg ik kracht? Hoe kan ik aangaan? Wat moet ik doen? Ja, je kan je toevlucht nemen tot drank of pillen of een psychiater. Maar dit is maar tijdelijke verlichting. Je hebt meer als dit nodig. Waar krijg je jouw kracht? Nou, sê ons tekstvers, jullie kracht lee in stil wees en vertrouwen hee. Julle kracht lee in stil wees en vertrouwen hee. Dit is die boodschap wat die profeet Jesaja aan die volk gee. Hulle is in een benarde situatie. Hulle word bedreig door die macht van die Assyriërs. Hulle moet allerlei plannen beraam om hulle self te beschermen. Ja, hulle glo in God, maar is die geloof in God nou genoeg om hulle te beschermen in hierdie gevaarlijke situatie? Zal God hulle rechtig helpen? Of moet hulle maar self na oplossings soek? En dan begin hulle soek na oplossings. Die logische oplossing wat voor die hand liggend is, hulle moet een bondgenootskap vorm met die Egyptenaars, wat ook een vijand van die Assyriërs was. Farao is machtig. Hy het een groot weermacht, soldaten en krijgstoerusting. Als hulle met hom een bondgenootskap sluit, kan hulle dalk die gevaar van die Assyriërs afweer. En nou is het interessant, het is eindelijk skokkend als een mens lees, hulle het Godse profete weggejaag. Hulle sê die profete bemoei hulle met allerhande moeilijke profetieën. Maar dit helpt niks nie, die profete moet nou vir 'n oomblik stil bly en hulle los dat hulle self na hulp en oplossings kan soek. En eindelijk saam met die profete
het hulle God ook weggejaag. In hierdie oomblikke help God nie. Hulle sal self planne moet beraam. En nou lees een mens daar, dat Jesaja sê, hy met die woorde wat die volk nou sê, neerskryf. Daar gaan een dag kom, wat hy weer vir hulle gaan lees, onthou julle wat julle gesê het, dat die profete moet weggaan, en dat julle God nie nodig het nie. Daar gaan een dag kom, wat julle uitsprake teen julle gaan getuig. Daarom skryf ek dit neer, dat julle weer barstig en opstandig was. Die volk het gesê, in plaas van die woorde van die profete wat so moeilik is, wil hulle liever aangename woorde hoor. Oorspronkelijk staan daar, hulle wil woorde hoor wat glad is op hulle tong. Woorde wat jy makkelijk kan inslik. Hierdie woorde van die profete is te hard. Wie kan daarna luister? En nou skryf die profeet Jesaja vir hulle en sê, ja, julle wil nou op Egypte vertrou, want dit lyk nou vir julle na die beste oplossing. Maar nou gebruik hy 'n beeld. Hy sê, julle vertroue op Egypte is soos 'n skewe muur wat dreig om te val. Julle vertroue op Egypte is soos 'n kleipot, is die volgende beeld. As die kleipot val, dan breek hy in skerwe en dan beteken dit niks nie. Ja, sê hy vir hulle, julle dink julle is vinnig, julle het vinnige perde om te vlug voor die vyand, maar julle agtervolgers gaan vinniger perde as julle hê. Uiteindelik sê hy, gaan julle soos 'n eensame vlagpaal op 'n berg staan. Oorspronklik was dit die bedoeling dat as daar 'n oorlog kom, hulle 'n vlagpaal op die berg sit waar die soldate moet by mekaar kom. Maar in julle geval gaan daai vlagpaal alleen daar staan. Daar is niemand wat julle gaan help nie. Almal het gevlug. Die skewe muur het omgeval. Die kleipot het stikkend gebreek. Alles help niks. Die enigste redding, so sê die profeet, die enigste moontlikheid, keer terug na God. God is die enigste een wat almagtig is en julle kan beskerm. En onthou sê hy, al was julle ontrou gewees, die Here is gretig om julle te help. Weet die gemeente, dit is seker die mooiste trooswoord wat daar is. Al was julle ontrou, die Here is gretig om julle te help. Die Here sien daarna uit, dat ons na hom toe sal terugkeer, dat hy ons kan help. Ja, sê Jesaja, dit klink vir julle na dwaasheid, maar dis die enigste oplossing. Julle krag lê in stil wees en vertroue. Bekeer julle tot God. Gaan soek julle krag by hom. Los nou vir Egipte uit. Wag op die Here, wees stil en vertrou. Moenie julle vertroue in allerhande ander dinge soek nie, want julle kan weet, die Here
is gretig om julle te help. Oorspronkelijk staan daar in die tekst: die Heere sal hom verhef, hy sal opstaan, hy sal vir julle in die stryd tree om julle te help. Julle kan op hom vertrou. Julle krag lê in stil wees en vertroue. As 'n mens in die Nuwe Testament lees, dan is dit toch interessant dat 'n mens dikwels lees dat Jesus een kant toe gegaan het, weg van die skare, weg van sy disippels, om in stilte die teenwoordigheid van sy Vader op te soek. Misschien is die beste voorbeeld daarvan toe hy in die tuin van Getsemane voor sy gevangeneming en kruisiging vir sy disippels gesê het: bly julle hier, ek gaan 'n eentjie verder om te gaan bid. En daar het hy met God geworstel: Here, laat toch hier die lydensbeker by my verbygaan, maar nie soos ek wil nie, laat u wil geskied. In die teenwoordigheid van God het hy die krag gekry om die lydensweg end uit te loop. Ek weet nie van julle nie, broers en susters, maar ek het al dikwels in my lewe in 'n situasie gekom wat jy nie antwoorde het, waar die menslike gesproke geen uitkoms sien nie. En ons is geneig, dan word ons paniekerig. Ons soek na oplossings, na antwoorde: hoe gaan ek uit hierdie situasie kom en hoe gaan ek dit oorwin? Jy vra raad, jy soek raad, jy vra vir mense: wat sou julle sê moet ek doen? Jy lees boeke, deesdae soek 'n mens oplossings op die internet. Dalk kan ek daar ergens op die internet 'n plek kry waar ek raad sal kry. Maar op die ou end moet ek self besluit. Ek moet kies, wat is vir my die beste oplossing? En somtyds kies ek verkeerd. Ek soek die oplossing op verkeerde maniere. En plaas dat het beter word, word het erger. Ek raak al meer en meer gespanne. My huwelik is besig om al meer en meer te verbrokkel en ek weet nie om dit reg te kry nie. My kinders is besig om van my vervreem te raak. Ek weet nie wat ek moet doen nie. Die situasie by my werk raak net te veel. Ek is te gespanne. Ek sien nie meer kans om aan te gaan nie. Ja, en dan is daar 'n skema hoe jy vinnig geld kan maak en nou belê jy in die skema. Maar toe was dit te goed om waar te wees. Dit het misluk. Dit is soos 'n muur wat skeef hang, wat dreig om te val. Wat moet ek doen? Ek het nie meer raad nie. Luister na Jesaja. Julle krag lê in stil wees en vertroue. Stil wees en vertroue. Dis miskien die moeilikste van alles. Want ek wil iets doen. Ek moet aktief wees, ek moet beplan, ek moet na oplossings soek.
Nou sê die tekst, wees stil, jou kracht lê in stil wees en vertrouwen. Ek weet nie, broers en sisters, in ons gejaagde leven het ons nie eindelijk meer tijd om stil te wees en op God te vertrouwen. Ja, ek bid nog af en toe, maar in die morgen is dit so'n gebeekie wat ek aframmel om betijds by die werk te kan wees. Ek vergeet dat ek in 'n krisis met God kan praat, dat ek so met God kan praat, dat ek dit wat niemand anders van weet nie, vir God kan sê, ek hoef nie skaam te wees nie. Hy sal verstaan, selfs my klein geloof en ongeloof sal hy verstaan. Wees stil en vertrou op God, daarin lê julle krag. Maar dit is nie so makkelijk, die broers en sisters. Somtijds moet een mens na antwoorde soek, om te luister wat God vir jou sê. Gaan lees maar jou Bybel, gaan worstel met die bladsye van die Bybel, en probeer om te hoor wat God vir jou wil sê. Weet jy, in Romeine 8, gaan lees dit maar gerus, is daar die mooiste oorwinningslied wat Paulus skrywe. Hy sê, ek weet dat daar niks is wat my ooit van die liefde van God kan skei nie. Geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge. Niks kan my van die liefde van God skei nie. En daarom kan ek wag. Wag op sy uitkoms. Anders dikwels as wat ek dit wil hê, op sy tyd en op sy wyse sal hy aan my krag gee. Want ek weet ek is geborge by God. Amen. Gemeente, kom ons sing nou saam gesang 501, die eerste en tweede strofes. Gemeente, in Matteus 7 vers 24 tot 27
Beklemtoon Jesus dat as ons na sy woorde luister en daar volgens handel, is ons lewe veilig en geborge soos 'n huis wat op rots gebou is. Elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor en daar volgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op rots gebou het. Die stortreën het geval, die vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaai en daaraan geruk, en toch het het nie ingestort nie, want die fondament was op rots. En elkeen van hierdie woorde van ons, en elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en nie daar volgens handel nie, kan vergelyk word met een dwaas wat sy huis op sand gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, wind het in daardie huis gewaai en daarin geruk, en die huis het ingestort en is heeltemal verwoes. Kom ons singe saam uit gesang 573, die eerste, tweede en derde verste staande. Te gaan nou in vrede en ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly nou met u almal. Amen.